Goeiemôre my broers en susters en nuwe kinders, baie welkom by vergonde se uitsending van ons erediens. Ehm um, vanoggend gaan ons 'n bietjie saam stil staan by een van die mooiste psalms in die Bybel, Psalm 29 en, en ons tema van vergonde se woordverkondiging is God se verduistering wat nou nou daar waar u saam met u gesin na hierdie uitsending luister by die huis of waar jy ook al is. Kom ons word stil en dan luister ons eers na 'n psalm. Psalm 98 vers 6 tot en met vers 10. Ek wil graag hierdie gedeelte vir die voorlees. Die hemel loof u wondermag, Here. Die wonder hemelinge loof u trou. Wie in die hemel kan met u Here vergelyk word? Wie onder die hemelwesens is soos die Here? Hy is God. Vir hom het die hemelse vergadering 'n heilige ontzag. Hy is magtig, gevrees onder almal rondom hom. Here almagtige God, wie is soos U? U krag is groot. Here, U trou is oral. U heers oor die onstuimige see. As sy golwe opstaan, laat U hulle bedaar. My broers en susters en liewe kinders, genade en vrede vir elkeen van u. Dit kom van God, ons Vader. Dit kom van Jesus Christus wat self ook God is. En dit kom van die Heilige Gees wat ons wil leer wigot regtig is vrede vir elke een van u. Soos ek reeds aangekondig het, ons teksgedeelte vir van vanoggend is Psalm 29. Ons gaan die hele Psalm deurlees, 11 verse, maar kom ons bid eers saam voordat ons dit gaan saam lees. Here baie dankie dat ons voor U grootheid kan kom kniel vanoggend, dat ons kan kom bely, Here, dat U werklik God is. Jere dat U die enigste God is, die almagtige, die ewige God, die God wat alles geskep het, die God wat steeds alles onderhou, die God wat betrokke is ook by ons as U kinders se lewens. En Jere wanneer ons bewus raak van U grootheid en U heerlikheid, word ons stil voor U en aanbid ons U, Here. Maar wil ons osself ook tot U beskikking stel om te vra Here dat U in hierdie oomblikke sal kom en u duidelik bekend sal maak vanuit die woord dat ons u wil sal leer ken en dat ons u wil sal gehoorsaam wil u dan ook vanoggend Here tot u kinders kom praat waar ons ook al is dat u stem duidelik hoorbaar sal wees deur dit wat ons uit die woord uit gaan ontvang spreek Here u jy kinders jy het vanoggend kom luister amen Psalm 29 28, vanaf vers 1. 'n Psalm van Dawid. Prys die Here, julle hele hemelinge. Prys die Here om sy eer en mag. Prys die Here om die eer van sy naam. Buig voor die Here by sy heilige verskyning. Die stem van die Here weer klink oor die waters. Dit is die magtige God wat die weer laat drein. Die Here self is op die groot waters. Die stem van die Here is magtig. Die stem van die Here is vol majesteit. Die stem van die Here kloof die seders van Libanon oop. Hy laat die Libanon bokspring soos 'n kalf en die Serion soos 'n jong bees. Die stem van die Here laat weerlig uitslaan. Die stem van die Here laat die woestyn bewe. Die Here laat die Kadesh woestyn bewe. Die stem van die Here laat die wildbok ruk van skrik. Dit stroop die bosse kaal. In sy paleis roep almal uit hoe geweldig die Here heers oor die watermassas. Hy heers vir altyd as koning. Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed. My broers en susters en liewe kinders, ons gaan vanoggend dan net tot sover saam lees. My broers en susters en liewe kinders, daar word deur die wetenskaplikes beweer dat daar per jaar om en by tussen 2 tot 5 sonverduisterings kan plaasvind en dat daar elke jaar om en by 2 volkomme sonverduisterings kan wees. Die vraag is natuurlik maar wat is 'n sonverduistering? Baie eenvoudige verduideliking is is dat 'n sonverduistering is wanneer die maan tussen die aarde en die son um in beweeg en dan die indruk skep dat die aarde van die aarde se kant af ons die son nie meer kan sien nie omdat die maan dis eintlik groter dan hy nou is as die son en daarom kan ons die son nie sien nie maar in der waarheid weet ons dis nie waar nie want wat waar is my broer en suster is dat die son baie groter as die maan is ook as die aarde is en my broer en suster terselfdertyd ook dat die maan is maar net nader aan die aarde En daarom al wat sonsverduistering beteken is nie dat die son verdwyn het nie, maar dat die aarde omdat hy soveel nader die son soveel verder en die maan nader aan die aarde is, dat die maan dis die uitsig na die son dan verduister. Vandaar kom die hele gedagte dan van 'n sonsverduistering. Maar my broers en susters, ek dink ons kan nie net van 'n sonsverduistering praat nie. Ek wil vanoggend met u bietjie kom gesels oor 'n godsverduistering. Nou wat bedoel ek as ek sê 'n godsverduistering? Ek dink dit is maar baie dieselfde beginsel wat geld. En dit is my broer en suster dat die mense 'n uitsig op God, die mense het 'n indruk van hoe God is en wat God is en wie God is. Maar dat daar dinge in die lewe met ons gebeur wat ons uitsig na God toe versper wat dit vir ons baie moeilik maak om God nog in die lewe raak te sien. Dinge wat geneig is om ons uitsig na God toe te versper is dinge soos byvoorbeeld finansiële kommer of kom ons noem dit maar siekte. Ja, as ons maar net dink aan die hele COVID pandemie in die jaar 2020 en 2021 wat nog vir baie lank saam met ons gaan wees, is dit ook geneig dat siekte, hartseer en dood my broers en susters ook geneig is om ons uitsig na God toe te versper. Dink maar net aan filosofiese denke. Of as ons dink aan politieke ideologieë en politieke onstabiliteit in ons eie land maar ook wêreldwyd. As ons maar dink aan dinge soos sekularisme. Met ander woorde die verwerdeliking wêreldliking van die mens. Dat die mens nie meer 'n gedagte of 'n uitsig na God in sy lewe het nie en ook nie meer 'n behoefte het aan God nie. My broers en susters, so gebeur dit dat daar soveel dinge is. Ek gaan myself vermoed nog soveel meer voorbeelde kon noem van hierdie dinge wat tussen ons en God kom staan, soos wat die maan tussen die aarde en die son staan. En hierdie goed maak dat dit ons uitsig na God as te ware versper. En dit wil ek noem my broers en susters, Gods verduistering. In die hartseer is my broers en susters dat baie keer hierdie tipe van Gods verduistering wat in ons lewe plaasvind dat hierdie dinge word so deel van ons lewe en kom die jaar in en in die jaar uit bly dit eenvoudig net deel van ons lewe. En skep dit halfnaal half die indruk dat God is nie meer daar nie, dat God is afwesig, dat God het verdwyn. Dat daar stemme is wat sê God is dood, dat daar mense is wat boeke skryf wat die indruk skep om te praat van 'n 'n post-theïstiese geloof. Met ander woorde, 'n geloof wat sê maar God is nie meer daar nie, ons is verby die era waar mense behoefte aan 'n godheid het. En so kan dit ook wees dat ons in die jaar 2021 nou reeds ingegaan het ook met hierdie hele gedagte van 'n godsverduistering dat God het verdwyn en dat God nie meer vir ons sigbaar is nie. Maar my broers en susters, Psalm 29 is juist een van die psalms wat na ons toe kom om vir ons weer 'n nuwe bewuswording te gee van God, van wie en wat God is om te weet maar God is daar. Ja dis as te ware as op Psalm 29 wil kom en daardie dinge wat tussen ons en God kom staan, dit eintlik wil kom kleiner maak om rediseer sodat ons God wie ons al begin raak sien en dat ons die grootheid van God in die lewe sal besef. Ja belangrik, Psalm 29 is nie 'n Psalm wat ons lees en al hierdie dinge wat tussen ons en God kom staan verdwyn nie. Nee, dit gaan nog daar wees en dit gaan waarskynlik ons hele aardse lewe deel van ons lewe wees al hierdie hartseer en teespoed en siekte en noem maar op. Maar my broers en susters, Psalm 29 wil laat ons hierdie goed in die regte perspektief sien. Psalm 29 wil ons help sodat ons weer 'n bietjie herfokus in die lewe sal kry en dat ons regtig sal besef wie en wat God is. Nou Psalm 29 begin met 'n oproep en ek wil hê ons moet hierdie oproep weer lees in vers 1 en vers 2, maar kom ons gaan let mooi wie word opgeroep om die Here te loof. Van vers 1 en 2 begin met 'n Psalm van Dawid. Prys die Here, julle hemelinge, prys die Here om sy eer en mag. Prys die Here om die eer van sy naam. Buig voor die Here by sy heilige verskyning. Met ander woorde, wie word opgeroep om die Here te loof en die Here te prys? Die hemelinge. Die Wordscape vertaling sê almal wat bo in die hemel is. Met ander woorde, elkeen wat bo in die hemel by God is, word opgeroep om die Here te loof. Die Bybel het kinders praat van die engele. Met ander woorde hierdie verhewe wesens wat daar by God se troon sal teenwoordig is, hulle word almal opgeroep om die Here te kom loof en die Here te kom prys. Letterlik staan daar die seuns van God word opgeroep. My broers en susters, dit sluit vir my baie mooi aan by Psalm 89, die Psalm waarmee ons ook vanoggend ons erediens begin het, vers 6 tot 9. Daar so staan: Die hemel loof u wondermag, Here, die hemelinge loof u trou. Wie in die hemel kan met die Here vergelyk word? Wie onder die hemel wesens is soos die Here? Hy is God. Vir hom het die hemelse vergadering 'n heilige ontsag. Hy is magtig, gevrees onder almal rondom hom. Grinsster in die antieke tye het dit dikwels al gebeur dat die mense selfs engele vereer het dus as ons maar net dink aan boeke selfs in die Nuwe Testament soos se Judas. Maar daar was ook ander boeke en ander godsdienste wat hierdie hemelliggame en hierdie hemelwesens vereer het as 'n godheid. Maar nou kom die Psalm digter en hy roep hierdie hemelwesens op om te sê, maar hulle is nie God nie. Hulle word opgeroep om God te loof en God te prys. Ja ook hulle is dienaars van die Here. Baar die mens minder gemaak as die hemelse wesens, tensyte van die status wat 'n hemelse wese het, word hulle opgeroep om voor die Here te buig en die Here te erken, die Here se naam vir wie die Here werklik is. Dit laat my so 'n bietjie terugdink aan die verhaal van Job. In Job lees ons dat nadat Job so met die Here geworstel het oor al hierdie hartseer wat in sy lewe hom getref het, dat Job dan gaan op 'n punt kom om te luister na die vrae wat die Here het om vir hom te vra. En dan in Job 38 vers 5 tot 7 vra die Here vir hom die volgende: Wie het die aarde afgemeet? Weet jy dit? Wie het 'n maatlyn oor hom gespan? Waarop is sy voetstukke neergesit? Wie het hom aan mekaar gesit daardie oggend toe die sterre saamgesing het en al die hemelinge gejubel het? Ach, my broers en susters, soos daar soveel tekste in die Bybel van hierdie hemelwesens, van die sterre, die uitspansel wat die Here moet loof, wat die Here moet prys. Ja, hierdie hemelwesens uh, en hemelinge, my broers en susters, is nie God, 'n gode nie. Nee, hulle is dienaars van die Here die Almagtige. En daarom kom die Psalmdigter in Psalm 29 en dan roep hy op hierdie hemelinge, hulle wat in die troonsaal van God is. En hy roep hulle op om te sê, "Maar julle moet die Here kom loof en julle moet die Here kom prys." Dan kan ons die vraag vra, "Maar hoekom moet hierdie hemelinge die, die Here loof en die Here prys?" Vers 3 tot 10 gee vir ons die antwoord. Ek wil eers instil staan by vers 3 tot 4. Ons lees daarso die stem van die Here weer klink oor die waters. Dit is die magtige God wat die weer laat dreun. Die Here self is op die groot waters. Die stem van die Here is magtig, die stem van die Here is vol majesteit. My broers en susters, die psalmdigters verwys na twee van die groot natuurelemente, die waters en die weer. Daardie natuurelemente wat die mens nie kan beheer nie, wat die mens uitelik in vrees van lewe. En nou kom hy, die psalmdigter, dan sê hy, maar agter hierdie groot elemente, agter die waters en die weer, is ons God. En hy gebruik die water en die weer bloot as instrumente tot sy eer. Hy gebruik dit tot sy krag en tot sy diens. Ook kan ons vers 7 hiermee in verband bring. Vers 7 sê die stem van die Here laat die weer lig uitslaan. Die Bybel het dit kinders vertaal dit vir my so mooi. Die donder weer is sy stem wat 'n mens oor die water hoor. Broers en susters in Eksodus 15 lees ons sekerlik een van die mooiste lofliedere wat geskryf is. Dis 'n loflied van Moses wat geskryf is nadat die volk van die Here deur die Ritsie getrek het. Ons almal ken die wonderverhaal. En as lees ons in vers 8 dan staan daar: "U wind het gewaai, die water dan op, strome staan regop soos 'n muur, watermassa stol in die hart van die see." Die Ou Vertaling sê En deur die geblaas van u neus het die water hulle opgestapel. Die strome het bly staan soos 'n wal. Die watervloede het styf geword in die hart van die see. My broers en susters, dis hoe magtig ons God is. Dit is ons God wat bloot deur dit wat hy uit sy neus uitblaas, my broers en susters, die water laat opstaan dat dit soos 'n muur is sodat sy volk deur daardie water kan gaan droogvoet aan die ander kant kan uitkom lees in Openbaring 10 vers 3 dat daar staan geskrywe dat as die Here praat dan antwoord die donder weer. My broers en susters, die psalmdigter in Psalm 29 wil kom en hy wil vir ons die grootheid van die Here laat besef. Wil ons laat besef my broer en suster dat daardie dinge waarvoor die mens soveel vrees het, die water en die weer, dat dit bloot instrumente in die hand van die Here is dat die Here dit gebruik tot die mensdom se voordeel of tot die mensdom se nadeel. Ja, vers 10 wil ek ook hiermee in verband bring. Daarso staan: Die Here heers oor die watermassas, hy heers vir altyd as koning. Kan ek dit terugvat na twee voorbeelde toe uit die woord van die Here, hoe dat die Here die waters gebruik? Dink maar net in Genesis 6. Omdat die Here die totale skepping vernietig as gevolg van hulle sonde deur 'n watermassa. Maar dan het ons gelees in Eksodus sodat die Here ook die waters gebruik om vir sy volk verlossing te bring wanneer hulle deur die Roodsee trek. As ons 'n bietjie na die Nuwe Testament toe gaan, sien ons ook waar Jesus se mag oor die waters vir ons duidelik gedemonstreer word. By bekende gedeelte Markus 4 vers 35 tot 41 wanneer Jesus saam met sy disippels op die skei toe in die meer van Galilea is en daai storm begin al hoe groter word dat die disippels van hulle lewe begin vrees en uit vrees hulle die Here Jesus wakker maak en wat doen die Here Jesus omdat hy God is spreek hy die golwe en die wind aan en dit alles bedaar want jy sien my broer en suster ons God is groter as die wind en die weer Ons God is groter as die watermassa. Hy gebruik dit tot sy diens. Maar kom ons lees ook vers 5 en 6. Die stem van die Here kloof die seders van die Libanon oop. Hy laat Libanon bok spring soos 'n kalf en Sirion soos 'n jong bees. Broer en suster, die gedagte van die bome, die seders in Libanon, is hierdie magtige groot bome. Maar wanneer die Here sy stem laat hoor, dan word hierdie groot bome wat so sterk staan wat vir soveel mense 'n pilaar is word daai bome in twee gekloof deur die stem van die Here. Die heidene nasies het altyd geglo dat weerlig is die spies van die gode. Maar die Psalmdigter sê vir ons nee, weerlig is eenvoudig God se stem. Want wanneer God sy stem laat hoor, dan kloof daai magtige seders kleef hulle eenvoudig, maar net in twee. Praat hy van die magtige berg Libanon en ook die berg Sidrion wat eintlik maar vandag Hebron is. Twee van hierdie groot berge waarna die mense gekyk het en sê maar hulle is onbeweegbaar, hulle is sterk en hulle strek tot in die hoogtes van die hemel want hulle is bedek met sneeu winter en somer deur. En dan kom die psalmdigter dan sê hy wanneer die Here praat dan bokspring Libanon Met ander woorde hierdie groot en magtige berg begin bokspring soos 'n jong kalf en hy sê Sirion soos 'n jong bees. My broers en sisters, die psalmdigter wil vir ons kom sê daar is dae in ons lewe wat ons dalk 'n stukkie godsverduistering ervaar. Maar die psalmdigter wil vir ons kom sê skuif daardie dinge wat hierdie godsverduistering veroorsaak. Skuif dit net bietjie eenkant en besef net weer die grootheid van die Here wat ek en jy aanbid. Al lyk dit soms vir ons dat hierdie dinge wat godsverduistering veroorsaak is so groot en so magtig in die oë van God is dit klein. Dit is tydelik. En nou kan ons vermoed sê, wow. Psalm 29 is 'n mooi Psalm, maar wat sê hierdie Psalm vir ons vir die jaar 2021? Die antwoord lê in vers 11. Daar sê 11 sê die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed. Die Bybel laat kinders sê die Here sal sy volk sterk maak. Hy sal aan hulle vrede gee. Die boodskap vertaling sê dit is die Here wat sy volk sterk maak. Dit is hierdie Here wat sy volk omvou met alles wat hulle nodig het. My broer en suster agter al ons komer Agter al ons vrees. Ja, agter wat ook al daai godsverduistering in my en jou lewe veroorsaak, is 'n God wat omgee. Is 'n God wat veel groter is. 'n God wat ewig is. 'n God wat my en jou wil staat en staats stel om vas te staan in hierdie lewe ten spyte van al die hartseer wat ons in ons lewe ervaar. Dat ons sal besef my ons God is groter. En daarom wil Psalm 29 ons leer om te sê wanneer jou krisisse besig is om 'n godsverduistering in jou lewe te veroorsaak, gaan kyk net weer na die God wat daar agter is. Die God wat veel groter is, veel magtiger is, die God wat ewig is, die God wat kragtig in jou wil werk en vir jou vrede wil gee. My broers en susters, dit, dit beteken nie omdat God hierdie almagtige God is dat die jaar 2021 maanskyn en rose gaan wees nie. Dit beteken nie dit gaan vir ons 'n makliker jaar wees as 2020 en daar gaan geen teëspoed wees nie. My broers en susters, nee, in die jaar 2021 gaan daar nog steeds hartseer wees. COVID-19 gaan deel van ons lewe wees vir 'n baie lang tyd nog my broers en susters. Finansiële swaar kry, moeilike dae wat voorlê. My broers en susters, dit alles is nog daar. Ons gaan nog steeds kwaad word. Ons gaan nog steeds dood van geliefdes ervaar. Maar weetie, niks van daardie dinge wat hierdie uitsig na God toe versper, is groter as God nie. En daarom kan ons vashou aan die hoop wat ons belê, dat God met ons is. En dat God vir ons iets beters beplan, beter as hierdie dinge wat net tydelik is. Paulus beskryf in Filippense 4 vir my dit eintlik so mooi wat ons moet maak wanneer hierdie godsverduistering in ons lewe plaasvind. Ek wil dit graag vir die les uit die boodskap vertaling. Paulus sê vanaf vers 6 moenie oor dinge sit en top of jou bekommer nie. Gaan praat met God daaroor. Aan die ander oor gaan na die God toe wat veel groter is. Bespreek dit met hom. Vertel hom hoe jy, jy daaroor voel. Seëndam vir hom dankie dat jy met hom daaroor kan praat en dat hy die beste weet. Jy sal dan verlig en tevrede voel. Jy sal hierdie verligte gevoel nie altyd kan verklaar of wetenskaplik kan uitlei nie. Omdat jy egter weet dat jy aan Jesus behoort, sal jy nie meer omgekrap voel nie. Hierdie wete dat Jesus by jou is, sal keer dat die bekommernisse weer met jou emosies weghardloop of dat jy jou weer van vooraf begin bekommer. My broers en susters en liewe kinders, ek sluit af. Ons verduistering is 'n tydelike verskynsel. Ja, dit gebeur vir 'n oomblik en dan beweeg die maan maar weer weg en dan sien ons die son skyn al die tyd nog helder. Ja, ons ervaar dikwels in ons lewe 'n godsverduistering. Maar my broers en susters, dit is ook maar net tydelik want agter die godsverduistering agter hierdie probleme wat ons ervaar in die lewe wat tussen ons en in God inskuif weet ons dat God is ewig dat God is almagtig en Psalm 29 kom my help ons my broers en susters dat ons sal besef maar ons God is die God wat natuurkragte gebruik hy gebruik die wind en die weer hy gebruik my broers en susters die water tot sy eer ja wanneer die Here praat Ja dan boksbring selfs die berge. En daarom kan ons so in die begin van 2021 kan ons dalk net miskien die regte uitkyk op die lewe weer kry deur te besef wie ons God werklik is. Dat ons God die almagtige en die ewige God is. Amen. Kom ons antwoord vanmôre my broers en susters en nuwe kinders op dit wat ons uit die woord uit Psalm 29 gehoor het deur ons geloof in die Here saam te bely. Ek wil u vra, daar waar jy by die huis is, saam met jou gesin of dit nou voor die TV is, of dit in die eetinstafel is, maak nie saak nie. Daar waar jy saam met jou gesin is en as jy op jou eie is, wil ek jou ook uitnooi. Wil jy nie jou geloof saam met my hart op bely nie? Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skeper van die hemel en die aarde. En in en Jesus Christus se enige gebore seën ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees gebore uit die Maagd Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die uit die dode wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterrand van God die almagtige Vader van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het ek glo in die heilige gees ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk die gemeenskap van die heiliges die vergewing van sondes die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe kom ons bid saam vader dankie dat psalm 29 vanoggend vir ons weer 'n nuwe perspektief kom gee het op wie u werklik is. Dat ons vanoggend weer op nuut bewus kan word van u almag, die grootheid en Here waartoe u werklik in staat is. Here, dit gebeur dat daar dikwels dinge is wat 'n godsverduistering veroorsaak. Wat tussen u en ons kom staan, Here en ons uitsig na u kom belemmer. Here, gee dat ons daardie dinge in die lig sal sien sodat ons dit behoort te sien dat ons sal weet agter dit is daar 'n baie groter God. 'n God wat ook in staat is om vir ons te help. 'n God wat nie ons probleme laat verdwyn nie, maar vir ons die krag gee om hoewel die pad ook al is, hierdie pad te kan stap. Selfs wanneer die dood aan ons deure kom klop. Dat dit 'n God is wat ook die dood oorwin en vir ons die hoop gee vir die lewe daarna. Daarom Here weet ons dat geen krisis geen uitdaging wat ook al oor ons pad kom is groter as die God wat ons aanbid nie. Dankie daarvoor. Here en jy's daarom kom ons nou vanoggend om ons land, ons wêreld, elke mens Here aan U op te dra. Vader, ons is in moeilike tye. Hierdie virus Here is besig om die wêreld lam te lê besig om ook invloed te kry op soveel van ons gesinne. Geliefdes wat al reeds gesterf het aan hierdie virus, geliefdes wat in hospitale opgeneem word en 'n stryd het om lewe en dood. Vader, ons wil vra dat U asseblief hierdie virus sal bestraf. En Here, dat ons as die kinders ook beskerming mag ontvang. Maar Here, wanneer dit dalk gebeur dat ons self ook siek word, dat ons sal aanhou hoop, aanhou vertrou en dat ons ook sal vertrou Here dat U groter is as hierdie virus. Vader ons wil kom bid vir die mediese personeel. Ons wil kom bid vir elke personeel wat by 'n hospitaal of in 'n spreekkamer werk. Vader wil U vir hulle beskerm asseblief. Manne en vroue wat in die voorste linie staan. Ons harte gaan uit na hulle en ook hulle gesinne. Vader ons wil kom bid vir ons land se leiers mense so wat belangrike besluite moet neem. Vader, wil U ook deur hulle regeer. Ons hemelse Vader, en dan wil ons kom vra dat U sal gee dat ten spyte van soveel donker vooruitsigte vir 2021 dat daar vir ons iewers 'n lig sal opkom. En mag daai lig wees die bewusheid van wie ons God werklik is. Dankie Here dat ons hierdie gebed mag bid en ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. My broer en suster, ek wil graag u vanoggend kom groet met die seën van die Here. Voordat ek die seën oor u gaan toebid, wil ek vir u vra, my broer en suster, kom ons gaan en kom ons gaan staan elke dag van ons lewe in verwondering oor wie God regdig is. Kom ons gaan staan in 'n afwagting omdat ons weet maar die Here kan baie groot dinge doen. En kom ons gewandel 'n lewe waar ons hoopvol is omdat ons weet dat die Here besig is om in ons te werk. Mag die genade van ons Here Jesus Christus. Mag die liefde van God ons Vader. Die krag en teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van die wesen bly tot in ewigheid. Amen.